Apa kamu cuman? Is jy bereis? Of course. Waar moet ik aan wees? Hello? Hello? Mario. Pura Jul! Jaylee! Hoe sien jy my gehelp het? Rustig, Pura Jul. Moet jy vir my sê ek moet gestraal sien. Moet jy vir my sê ek moet gestraal sien. Zij is verwaan. En verwaande mensen, die wil wat drie dagen. Maandag, dinsdag en woensdag. Dan gaat telefoon toch ook voor hallo. My pa se laaitjie vir jou. Sy het gesê jy moet jou party reëlings, maar jy's missing in action. Ik heb alles nog bij jou. Was ik een shop aan Union doen. Met alles wat je nodig heeft voor de party. O nee, ek dink jy maar net vergiet man. Maar kyk jy, as jy gedink aan wat ek vir hy laaitjie, dan gee as 'n geskenk my bro. Als een kind is koud. Koop hem zomaar sokkies. Sokkies. Waar? Koop het zomaar bij Buzzy shop. Geef zomaar bij jou pa. Voor jou beschofte voeten. Het jy iets van alles nodig om jou partytjie 'n sukses te maak? Busy Bee Shop in Uniondale is oop 6 dae 'n week daar in Voortrekkerstraat om jou spesiale dag plesierig te maak. Die kan niet ik bij Buzzy gekoop. Jy gaan tos. Spel gou ambulans. Ja, vinniger. Oh, Ja, vinniger. woe, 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 woe. Boek maak jou try vandag by Busy Bee Shop in Uniondale in Voortrekkerstraat en maak jou dag plesierig.